Goeiedag en baie welkom hier by ons by NG Gemeente Jeffreys Bay. Ons wil graag die volgende met jou deel. As gemeente het ons die voorreg om nie net geestelike ondersteuning te bied nie, maar ook praktiese ondersteuning vir die wat deur moeilike tye gaan in die lewe. Dus het ons nou Grief Share en Divorce Care as deel van ons Travel Light ondersteuning groepe. Maandag 7 April hier by die Kompleks Kampus het ons 'n inligtingsaand vir beide hierdie twee groepe. Grief Share se inligtingsaand begin om 6uur. As jy iemand aan die dood afgestaan het of onlangs iemand verloor het naby aan jou, is hierdie groep vir jou. Jy hoef nie alleen deur die moeilike tyd te gaan waardeur jy gaan nie. Hierdie is 'n groep mense wat jou sal ondersteun en jou prakties sal help deur hierdie moeilike tyd. Divorce Care se inligtingsaand begin om 7uur. Moenie alleen deur 'n egskeiding of 'n opbreek van 'n lang verhouding gaan nie. Hierdie is 'n groep mense wat saam met jou sal reis deur een van die lewe se moeilikste ervarings. Kom vind gerus meer uit. Dinsdag 8 April het ons ons leiersaand vanaf 6uur tot 7:30 hier by die Kompleks Kampus. As jy 'n leier is in die gemeente of iewers betrokke is by 'n bediening, nooi ons jou graag uit vir die geleentheid. Kom wees deel van kwartaal 2 se fokus en beplanning. Sien jou daar. Vrydag 11 April het ons ons klereverkoping vanaf 2uur tot 4uur by die Gamma Campus. Ons vra asseblief hulp vir enige iemand wat kan help om tafels uit te dra of klere uit te pak. Kontak gerus die kerkkantoor indien jy kan help. Voor ons ons oë uitvee, is dit ons groot Seefees Bazaar. Dit vind plaas op 21 Junie en daarom vra ons nou al vir enige skenkings en hulp. So as jy enige skenkings het van beeste, skape of enige ander produkte of selfs finansiële skenkings, sal ons dit groot waardeer. Ons vra ook vir enige iemand wat kan help met die inlê van konfyt en souse en ingelegde vrugte. Ons benodig ook skenkings vir ons wit olifanttafel. So maak nou al jou huis skoon, jou kaste leeg en bring al daardie ou items wat jy lankal nie meer gebruik nie na die kerkkantoor. Ons is kinderlik opgewonde vir ons Koningskids se Bybelstap wat plaasvind op Palmsondag. Erika, oor na jou. As jy tussen die ouderdom van 5 en 12 jaar oud is, dan moet jy jou ore spits, want op hierdie ding kan jy nie uitmis nie. Op die eerste Sondag van die nuwe kwartaal, die 13de April, is dit Palmsondag en ons gaan dit hier by die Koningskids vier met 'n baie spesiale pretloop, 'n stap vir Bybels. Hoe werk dit? So maak mens. Dis so maklik soos 1, 2, 3. 1. Laai die vorm af wat ons op die Koningskids WhatsApp groepie gestuur het, of kom haal vir jou 'n harde kopie hier by die kantoor. 2. Vra jou familie of jou vriende om jou te borg vir elke 200 meter ronde wat ons gaan voltooi hier in die veldjie oorkant die kerk. En 3. Trek aan soos jou gunsteling Bybelkarakter en kom word deel van hierdie ongelooflike geleentheid. Vir elke 5 rondes wat jy voltooi, kan ons 'n Bybel koop vir iemand wat nog nooit die geleentheid gehad het om een te hê nie. Ons sien uit dat jy saam met ons kom deelneem. Ons groot leidingsweek vind plaas vanaf Maandag 14 April tot 17 April by die Gamma Campus om 6uur. Daarmee saam maak 'n nota van ons Paasprogram vir die tyd wat voorlê. Goeie Vrydag 18 April het ons nagmaal eredienste om 9uur by die Gamma en Paradys Strand Campus. Saterdag 19 April het ons stil Saterdag by die Gamma Campus gebedstuin van 9uur tot 10uur. Sondag 20 April het ons ons groot opstanding Sondag en ons gaan dit vier by al 3 kampusse om 9uur. Bring blomme en groentakke, ons gaan hierdie dag as gelowiges saam vier. Dan om 6uur by die Kompleks Kampus het ons 'n lofprysingsaand waar ons die Here se naam gaan grootmaak. Neem ook kennis van ons 24 uur gebedswaak van 14 tot 20 April. Indien jy meer inligting nodig het, kontak gerus die nommer hieronder. Mag hierdie week vir jou baie spesiaal wees en mag jy gedurende hierdie lydenstyd nader aan Christus groei.